willen net zien dat die eerste slijs jongen ook groot, groot ook. Nou, wagens vir die alarm om af te gaan, so dat die tweede een opgaan. Ach, ek sikkel om live te connect, ek wil net weer. Sorry mense, ek sal dit maar so stuk vir julle ingooi. Hallo, ek is weer terug. So vreselijk jammer dat ek vir alles in stukkie drips en druk spring, stukkie vir stukkie. Ja. Ja, dit is fijn. Ek vraag vir skoonheid. Soos ek vroeger gesê het, ek kan nie aan julle beskryf wat se gevoel het is om hierdie massas en massas en massas water te sien. Dit is onbeskryflik. Beweeg, maar elke keer is het beweeg en verloor ek sy. Dezelfde februari en so lekker die by ons Oranje wil by die Voldam. Lekker vol. Ek weet nie waarom vir oggend te staan of julle foto's te vat nie, my staanplek is nou onder water. So ek staan nou maar hier onder die afdakkie om vir julle 'n video te vat. Want ons nie meer plekkie. My honde is bietjie verward. Hulle speelplekkie is weg. Hulle kan nie meer afhardloop en die voeltjies jaag en die kiewiete jaag nie. En ja, hulle weet nie waar om te staan nie. Hulle kyk hier die water aan om te sê, wat maak julle hier? Dis ons speelplek. So, maar dis hoe dit volgend hier by ons lyk. Lekker dag vir julle. 2021 en daar is geen sluise oop. By die Voldam nie. Weer eens. Vir die wat strijd, daar is die sluise oop nie. Dit is slechts die bolwelf. So sluise oop as ons nie hierdie klippe gesien het, wat hier rondlui nie. En die rivier sal afgekom het. Die rivier sal minstensdingsbloed afgekom het. Sterker geloop het. Baie sterker geloop het. Ek sal waar die sluise is, daar bloed kan die dam kom. Ja. Sluise is boek in die dam wil. Baie grys. Daar tussen my pilare. Dit is nie daar waar die water uitkom nie, dis nie sluise nie. Thank you.
That's amazing. Jy gaan dit nooit weer beleef nie, hoor. Dat die valdam so vinnig kan opstyg. Februari 2021. Lekker voel is het aan my en daar is die weer weer lekker bewolk het lyk of ons gaan reen kry later. Vandag het dit ook gesê 60% kans. Reen nie by ons. En ja, so lyk het jy die volgend. Lekker vol. My eerste bar daaronder begin onder water raak daar voor by daai leertjies. Hierso is die eerste leertjie daaronder al onder water. En daar is ons keerwal so te sê. Die water so te sê gelyk met die keerwal. Ek dink teen vanaand is daai water gelyk met die keerwal hierso by die trappe. Begin al oorloop daai kant toe. Dit lyk so lekker, as die dam so vol is, so mooi. En so ek wil eindelijk net hier waar ek staan net inspring. Hier wil ek nou wys waar die leertjies is. Met al die baie trappe wat jy so getel het. As die water tot boe kom, dan is hy 3 meter diep. Moeilik om te glo, maar dit is so.